Het julle al van 'n Lauwersmedalje gehoor? En het julle al van hierdie boek gehoor? Ek gaan vir julle uit hierdie boek voorlees. Die Groot Kompetisie deur Marita McGrath. In Woudstad kry die diere elke jaar pryse. 'n Prys vir die stadigste dier en die vinnigste dier. 'n Prys vir die grootste dier en die kleinste diertjie. 'n Prys vir die lafste dier en die ernstigste dier. 'n Prys vir die flikste dier en die luiste dier. Louis Leidier wen elke jaar die prys vir die luiste dier. Hy is baie trots daarop en hang sy medaljes waar almal dit kan sien. Maar eers nadat hy 'n bietjie gedut het, natuurlik. Op 'n dag word Louis wakker van 'n vlek geklap. Louis, luister gou, koer Paula Posthuif. Jou buurvrou Lina Luidier het groot planne. Sy wil hierdie jaar die prys vir die luiste dier wen. Nie maklik nie. Louis rek hom uit en loer vaak deur sy teleskoop. Hy val byna uit die hangmat oor wat hy sien. Lina hoef nie eens 'n poot uit haar boom te sit om sappige blare te pluk nie. Sê nou maar net sy wen die Lauwerskompetisie. Kompetisie. Dit sal die dag wees, brom Louis. Louis bou heelnag aan sy eie Lauwerskatoeter. Hy kap en hy hamer en hy timmer en hy boor. Hy sny en hy saag en hy skuur. Sonop kyk hy trots na sy handewerk. Sy uitvindsel pluk nie net blare nie, maar Lina se appels. Die liewe slaaimasjien sny die appels in dun skyfies. O ja, mompel hy. Niemand steel Louis Leidier se Lauwersmedalje nie. Daardie aand wieg Louis se boom wild heen en weer. Die boomhuis kraak en skud. Sien hy reg? Lina het souwaar ook 'n plik- en slaaimasjien gebou. Los my pere uit, bulder hy kwaai. Jy wou mos my appel steel, roep sy terug. Moenie dink jy gaan met een ou katoetertjie die Lauwersmedalje wen nie. Niemand steel my Lauwersmedalje nie. Louis spring dadelik aan die werk. Teen dagbreek het Louis 'n splinternuwe Lauwerskatoeter gebou. Ah, ooh, oh, ah. Die stortmasjien kielie hom so lekker dat hy sukkel om stil te staan. Hy kikkel en kraai van pure plesier. Lina kan maar vergeet van wen. Die Lauwersmedalje is syne. Daardie aand is daar vreeslike gehuil en gelag by die buurhuis. Louis spit sy ore en gryp sy teleskoop. Hihihi, jippie, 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 squeak Finie vleermuis. Om en om en om gaan sy en Lina. Op en op en weer af en af. Is ek nie slim nie, Finie, roep Lina. Nou hoef ek nie self by my boom op en af te klauter nie. Baie slim, giggel Finie. Kom ons gaan toets jou nuwe stortmasjien. Louis frons. Lina moet nie dink sy Lauwersmedalje is hare nie. En hy kan ook 'n kuiergas oornooi as hy wil. Hy sal haar wys. Louis is net betyds klaar toe sy gas opdaag. Aldo Armadillo kom vandag by hom speel. Nou, kom Aldo, sê hy en gee 'n reuse gaap. Aldo se oë rek. Sjoe, dis 'n indrukwekkende roltrap wat jy hier het, Louis. Kyk hoe netjies is jou boomhuis. Dankie, glimlag Louis. Ek het nie eens 'n vinger gelig om op te ruim nie. My skoonmaakrobot het alles gedoen. Hy vryf sy pote tevrede saam. Niemand steel my Lauwersmedalje nie. Daardie Aand hoor Louis aardige geluide. Slurp, slurp, urk. Hy stel dadelik ondersoek in. Paula, daardie ongeskikte Lina, moenie dink my leiweesmedalje is hare nie. Niemand steel my leiweesmedalje nie. Daarvoor sal ek sorg. Louis maak sketse. Hy teken planne. Hy kap en hy hamer en hy timmer en hy boor. Hy bou 'n melkskommelmasjien, nes Lina se. 'n Outomatiese swaai, nes Lina se. 'n Boekblaaier vir sy slaaptydstories. 'n Rugkrabber sodat hy lekker kan slaap. Later is sy huis so vol katoeters dat daar amper nie meer plek is vir hom nie. Aandag, aandag, Paula klap haar vlerke. Woudstad se jaarlikse kompetisie van teenoorgesteldes begin. Verwelkom asseblief die beoordelaar, burgemeester Solly Sekretarispool. Die burgemeester lê eerste besoek af by Lina. Hy knik sy kop en skryf in sy boekie. Sommer gou is dit Louis se beurt. Hy haal skaars asem. Sê nou maar net Lina wen sy leiweesmedalje. Die burgemeester beloer al sy magnifieke katoeters van bo tot onder. Sê hy en skryf in sy boekie. Vroeg die volgende oggend ontmoet Louis en Lina mekaar by die nuusboom. Hulle lees die kennisgewing en bars uit van die lag. Beste Louis Leidier en Lina Leidier. Baie geluk. Hier is julle medaljes. Julle deel die titel vir die flikste dier in Woudstad. Die prys is 'n les in hoe om katoeters te bou. Groete, burgemeester Solly. Vroeg die volgende oggend ontmoet Louis en Lina, nee wag. Ag nee wat, hulle kan maar die prys hou, sê Lina. Ek stem saam. Kompetisie maak 'n dier net moeg, gaap Louis. Kom ons gaan huis toe en doen eerder wat lui diere die beste doen. Dit was vir Wêreld Hardopleesdag en hierdie boek is dalk nog beskikbaar in die handel by Bargain Books of Exclusive Books. Maar daar's nie veel kopieë oor nie, so as jy een wil hê, gou spring. En ja,